lelik vandag? Nee, Tegan, regverdigheid teenoor jou vriende is om nie lelike dinge vir mekaar te sê nie. Ag, jammer Lexie. My hare lyk eintlik baie mooi vandag. Lexie, dit lyk so lekker. Kan ek asseblief kry? Natuurlik. Kan ek asseblief ook een kry? Ja, ek wil ook een asseblief. Asseblief. Dankie, dankie. Dankie, Lexie. Moenie worry nie. Ek het nie van jou vergeet nie. Dankie, Lexie. Regverdigheid teenoor jou maat is wanneer jy mededeelsaam is. Ja, dis so lekker. Julle is die beste. Stop! Regverdigheid teenoor jou vriende beteken om vir almal 'n beurt te gee om iets te sê. Yuri, wat wil jy sê? Wag julle, hoekom lyk Christian so slordig vandag? Dalk moet jy daaroor met hom gaan praat. Christian, regverdigheid teenoor jou vriende is om hulle verantwoordelik te hou met die skool wees. Kan ek jou help om netjies te lyk? Asseblief, Yuri. Okay.